So aan almal wat hier is, baie baie welkom en ek dink dit is vir ons as JWL 'n geweldige groot mylpaal in die besigheid se bestaan en in ons geskiedenis. En is lekker om julle hier te hê en is lekker om julle hier te ontvang. Ons is vandag hier in Middelburg waar ons 'n mylpaal in JWL se geskiedenis gaan bereik deur die JWL tak hier op Middelburg oop te maak. So ons is baie baie opgewonde daaroor. So Massey is vir 'n hele paar jaar al afwesig in die Middelburg omgewing en ons het vanuit ons Ermelo tak uit redelik die area bedien, maar 'n mens kan nie die volle potensiaal van hierdie area ontwikkel as jy nie hier plaaslik 'n tak gevestig het nie. So ons het maar regtig net so die oë uitgepik en ons wil graag hier wees in volle teenwoordigheid, so ons het besluit om die sneller te trek en hier 'n volwaardige tak oop te maak. We don't work in yellow machines, we don't work in commercial vehicles. Our only and single customer group is farmers. So if you do well, we do well. If you don't do well, we don't do well. And we are focusing 100% solely on farmers and their success. It's a big farming area here. It's an area where we have not been very close to our farmers, which is what we want to be. We always want to be close to our farmers. We want to understand their needs and really provide the best solutions for them. Die doel van vandag is om vir mense te laat weet JWL is in Middelburg. Ons is hier. Ons wil graag hierdie pragtige perseel wat ons het tentoonstel en ons wil vir mense laat weet hierdie is 'n alternatief om na toe te kom, om hier jou mekanisasie te kom doen, om onderdele te kom koop. Ons is hier in volle vleur. Ons is hier vandag om vir JWL te ondersteun. Ons is baie opgewonde saam met hulle oor die nuwe gebou en die nuwe tak. Vir my is dit baie belangrik. Ons was bietjie ver van Ermelo af gewees. 80% van my besigheid is in Middelburg. So ek het voertuie wat elke dag in Middelburg is. As ons iets kort, dan is hier 'n voertuig. Die grootste voordeel is omdat die tak nader is aan ons. Ons is 30 km van hier af, so dit is baie makliker om by jou handelaar uit te kom, parte te kry of selfs diens as hulle moet uitkom. Dit is nie so ver nie. So jou tyd om te wag is baie minder. Jou staantyd op jou trekker is minder. Ja, ek dink nou met die tak hier naby gaan ons altyd parte in die hande kan kry wat jy kort en nooit meer sukkel om dit van Ermelo of van Standerton af eers te moet wag om dit hier te kry. Ja, ek dink uit 'n oogpunt uit van dat hier nou naverkoopdiens is in Middelburg, is dit vir ons beter om by dieselfde handelsmerk te bly. So ons plan is vorentoe om alsmaar by Massey te hou. So die produkreekse wat ons hier aanbied, is basies die volledige pakkie JWL produkte wat ons reeds het, waarvan die ankeragentskappe uit die aard van die saak Fendt en Massey Ferguson is, wat ons saam met Echo in dealer partnership is. En dan het ons 'n volledige reeks implemente wat aan elke liewe behoefte van jou mekanisasie voldoen of kan bevredig. Jy weet, so wat ook al jou behoefte is, ons sal vir jou iets kry om jou te help. Glo my, Massey Ferguson doen klein trekkers baie baie goed. Mpumalanga het ook klein trekkers nodig en agter my staan die Massey Ferguson 200 reeks, die oorspronklike draad en tang trekker, die laaste trekker wat 'n boer ooit hoef te koop. Hierdie is natuurlik ons 9795 stroper. Hy is sojaboon se baas. So as jy enige sojabone het, veral groenstem sojas, kontak gerus vir JWL of kom in kontak met ons by Echo en ons kan jou verder help en verduidelik hoekom hierdie masjien vir jou sal werk. En dit is fantasties om nou uiteindelik 'n tuiste te hê in Middelburg by JWL Landbou se nuwe tak. So as jy in die mark is vir 'n ronde baler, snymasjien, klein vierkantige baler, harke, tedders, wrappers, net wat jou diere nodig het om die beste gehalte voer te verseker, maak seker dat jy 'n draai by hulle kom maak. Die Massey Ferguson Global reeks, beskikbaar tussen 60 en 100 kW. Die voorkeurtrekker vir boere wat allerlei take op hulle plase wil uitrig, so ekonomies as moontlik. Kom na Massey Ferguson toe en vind meer uit. Nog 'n belangrike produkreeks vir Echo Afrika is ons planters. So of jy nou in die mark is vir 'n fynsaadplanter of 'n rygewasplanter, as dit topgehalte is wat jy soek, kom praat met JWL Landbou. Ons staan nou hier langs die geldmakers van Massey Ferguson, die groot trekkers met al die tegnologie en die krag wat 'n boer ooit sal nodig hê. Die Massey Ferguson 7S, 7700S, die splinternuwe Massey Ferguson 8S en laastens ons vlaggenskap, die 8700 reeks. Gevorderde tegnologie, gemaklik om te gebruik vir boere vir ekonomiese doeltreffende werkverrigtinge. Kom na JWL toe, praat met Werner en vind meer uit hoe ons jou werkverrigtinge kan vergemaklik. So in terme van die tak en die dienste wat ons hier gaan lewer, dis 'n volwaardige tak. Ons het reeds twee gekwalifiseerde vakmanne met baie jare se ondervinding op ons eie produk en op ander produkte, en uit die aard van die saak, soos die behoefte groei, sal ons addisionele mense aanstel om aan die vraag te voldoen, en dan het ons ook 'n volledige onderdele afdeling, heel goedereverkoopsafdeling, en soos ek sê, dis 'n volwaardige Massey Ferguson JWL Fendt tak. Naverkoopdiens by JWL is baie baie goed. Dis hoekom ek by JWL is. Ek is van 2012 af by hulle. Baie goed, fantasties. Dis hoekom ek by hulle bly. Om hier vandag te wees, sien nuwe goed, leer baie nuwe dinge, veral met Echo se bestuur wat hier is. Dit leer vir ons wat het hulle vir ons om te bied, waarmee kan ons vorentoe kyk, die toerusting wat hulle vir ons kan bied om vorentoe te beweeg in ons boerdery. So ja, is 'n baie insiggewende dag vandag. Ja, ek wil miskien net om af te sluit te sê dat Werner is 'n fenomenale mens in die sin dat daar's nooit 'n tyd wat jy hom kan bel wat hy nie optel nie, of 'n dag of nag is, en hy maak 'n plan vir jou, jy weet. So ek dink dit is die groot mate waar hoekom ons in hierdie rigting kyk om hierdie tak te ondersteun en hulle produkte te ondersteun vir die toekoms, is juis omdat hulle loop die ekstra myl. We've seen it in the feedback from the farmers. They are very happy that we are here now in Middelburg with our partner JWL, and we are really looking forward to a lot of good engagements with the customers and serving them better in that area. Ek dink as jy om u kyk en u sien die investering wat JWL gemaak het in terme van infrastruktuur, jy kan sien die span mense wat ons aangestel het hier om vir u van diens te wees, en u kan sien as u nou rondbeweeg, en ek dink julle sou dit klaar opgetel het, die verhoudinge wat ons met ons verskaffers het, is van so 'n aard dat ons 'n wenresep hier het. Al wat kort is julle ondersteuning. So ons sal graag vir u van diens wil wees. Ja, ek nooi graag alle voornemende kliënte en huidige kliënte, kom maak gerus gebruik van ons dienste. Kom kyk wat ons vir jou kan bied. Nooi julle uit. Julle kan enige tyd hier by die winkel aankom. Ons is hier in 6 Mboni Straat in Middelburg. Ons is op Google, ons is 'n telefoonoproep ver. Kom kuier gerus vir ons.